Die Tac-Pulse team is al lank al 'n idee van die local cyclists om 'n paar riders by mekaar te kry. Die idee is om idols te skep vir die up-and-coming kinders om iets om en hen na te aspire. So ons wil definitief nog altyd 'n pro team gehad het. En ons het nou 'n klomp seuns wat in die onder 18 onder 19 ouderdomsgroep is wat goed genoeg is om teen die pros te kan ry. En dit ons besluit nou is 'n goeie tyd om die span by mekaar te sit. Toe Andries die foto's geneem het ons gesê, dit is, toe sê Mark, hoe is, ons wil dit al lank al doen. En dit is nou realiteit. En dit is ook nie die einde van die Tac-Pulse span nie. Dit is nou maar die begin. So dis die baba skoene en hulle gaan nou meer gereeld ry in die Tac-Pulse span. Kyk, dit is nie baie moeilik nie. Ons het 'n baie groot pool, baie goeie ryers in Louis Trichardt. En fietsry met Trichardt is nog altyd goed. Ons is maar net so gelukkig dat ons hierdie natural habitat waar die ekkies kan oefen en hulle bridge maklik tussen die padfiets en die bergfiets. So meeste van die ekkies wat nou in die span is eintlik bergfietsryers, maar wat goed genoeg is om die padfiets baie goed te kan doen. Kyk, ons het mountain bike heaven hier in die berg. So al die ekkies mountain bike. En as jy hulle net kan oorskakel na fietsryer toe en hulle 'n paar basic skills leer van padfietsry, dan adapt hulle baie vinnig en hulle ry baie goed. Ja, kyk, die ouppies was almal fiks. Ons moes hulle net op die regte tyd kry om te piek en hulle moes nie siek word nie, want dit is nou winter. So ja, meeste van die ouppies is op vaste programme en ons piek hulle so 3 keer 'n jaar. En as jy sal sien, soos 'n ouppie soos Combo nou, sy program werk uit dat die Kremetart nog deel van sy training is. Dis eintlik die peak van sy training en dan typer ons hom mooi af vir die world. 'N ouppie soos Richard het nou een keer gepeak en Gerard het nou een keer gepeak, so ons het nog net 2 kanse met hulle tot die einde van die jaar. Kyk, Richard is 'n up-and-coming ouppie en julle sal sien, hulle het in die Tac-Pulse geklede gery op die 70, hy en Dawie Grobbelaar. En ja, ons het baie, baie jong fietsryers wat van onderaf kom, wat ontsettend baie talent het. So, ons bring hulle op deur die ranks en volgende jaar gaan ons miskien nog 'n beter span hê, wat teen die pros gaan ry en hulle miskien nog meer verras. Kyk, Christel het natuurlik haar eerste 70 padfiets daar Saterdag gery en sy is 'n ongelooflike talent. Ons het haar fisies nou by Marensky afgerokkel en sy is nou in ons hoërskool. Maar dit was 'n goeie ding, want dan sy nou nader. Ons het per WhatsApp getrein en dit werk nie so. So dit werk beter as sy nou fisies hier is. Sy het haar eerste 70 gery en sy het die race overall gewen. En sy het van die fiets afgeklim en dan nog 3 kilo's gaan hardloop om te oefen vir haar SA2 kamp. Ja, so sy is 'n baie groot talent daai. Ja, kyk, ons maak soos die Springbokspan. Ons hou vir Victor Matfield heel tot op die einde. So ons trek vir Rick so ver as wat ons hom kan. Ja. Maar Rick ry nog competitive. Hy hou nog hierdie mannetjies besig. So Rick is huidiglik nog op vorm dat hy nie sommer uit die span uit sal gaan nie. Hy is huidiglik die span kaptein. So hy is, en dan Jandrey se ervaring is ook baie goed. En hierdie ouens het soveel August en soveel 94.7. Laat het bring een dynamiek by die span wat die jongere oukies net vat. Hulle vat al die informatie wat hulle kan kry. Hulle ervaring tel baie. En vooral in 'n stage, of as hulle begin swaar kry, of as hulle iets moet doen,
dan terwijl hulle op die fiets is, praat hulle al die goed uit en hulle doen het perfect. Weet, ons het een plan gehad, dit het nou nie so mooi gewerk, dat Rick zou eindelijk voorwerk. En dan zijn onze jong mannen gekryd om sterk te finish en dan die prijs te worden al weg te rijden in die laatste 10 kilo. Maar toe die commissaris is ander plannen met ons plannen en hy toe in die selfbeds begin. Kijk, hulle is allemaal level in het seens en ons het hulle al redelijk op die SA Cup scene getoets en ons het hulle redelijk geëxpose op een baie hoë level. So hulle weet, het is een hele stap hoër as wat hulle plaaslik ry. So hulle ken die ding, so hulle weet wat om te doen. Kijk, dit is great vir hulle XCO Schools span vir alle oukies soos Douglas. Sal jy sien, hy het nog nie gepiek nie. So hy is al so oor 2 of 3 weke waar hy die eerste skole is. Gaan jy sien, miskien dan kom Douglas weer met 'n verrassing waar maar nou laas Sondag gewen het. So die 2 oukies is nou compete op 'n baie hoë level waar hulle laas jaar so in die middel van die pack was. Maar oukies soos Gerard het ons gevat van amper niks. Hy het slankpad opgestoot. Hy kon nie een slankpad rijden nie. Nou is hy op so'n level dat hy met die prijs compete. Ja. Aan die einde van die jaar gaan ons eerst met die span 94.7 toe en ons sal weer een groot splash maak vir hulle dan. Ek weet Rick het gestrand bevestig dat hulle gaan hulle inskryf, alles is reg. Die volle span gaan en hulle gaan weer pro rijden. So hulle gaan weer voor wegspring. En jy weet natuurlijk die 94's internationale reis. So dit raak nog een bykie meer interessant, dit gaan nog een stapje hoor. En dan die hele Tac-Pulse span ding gaan ook oorbeweeg bergfiets toe. So daar gaan ons 2 of 3 oukies in elke kategorie die geleentheid gee, as hulle hard genoeg oefen om die Tac-Pulse span te gaan verteenwoordig. En ek het gister met Gordon Gilbert gepraat, die Skotsman wat hier kom rij het op die naweek. En het lyk vir my hy stel belang om ook een keer ervaring weer te bring vir die oukies by 94.7. So dit dalk gaan hy deel van die Tac-Pulse span maak vir die 94.7. En dis oukies wat so op die edge is, wat nodig het om in die span in te gaan. En ons kyk na vooral humble oukies. Daar hou ons so plat op die aarde en dit was nogal striking. Dat hy heel rustig is en hy sy kop is nie te groot. En dit is eindelijk wat ons hulle probeer leer. Dat hulle level-headed bly en met hulle voet op die grond. So, Captain Manu Ape for Spike. Let's go, Casino Manu Ape. Come by Bernie for Ape Sero. That's a local man. Bernie is with Mexico. But well done, one of our local rad areas coming in there. Okay. Well, that's Jandre coming in actually, our young lawyer. And that was a good